Wenn ihr uns anschreibt, ist es belangrijk om ons Leiders recht te vormen. Want als ons Leiders recht vormen, zal het ons helpen om andere Leiders te maken en dit zal ons ook helpen om nie ons hand op te liggen. Want ons mag nie eindelijk als ons Leiders maak ons hand op liggen. So die eerste ding wat ons maak is die see. Jy begin hom nie op die lijn, jy begin hom so klein bietjie weg van die lijn af. Jy gaan eerst op en om. En hy kom so klein bietjie op van die onderste lijn af ook. Amper soos 'n ronde sirkel of soos 'n O, maar hy maak net die toe nie. Kyk weer, hy begin bietjie weg van die lijn af, hy gaan op, om, raak om bo, raak om onder, en hy kom so klein bietjie op weer. Nou as ons hom reg maak, gaan het vir ons baie maklik wees om die A en die D te maak. So die A is dieselfde as die C, jy begin een bietjie weg van die lijn af, hy gaan op, raak bo, raak onder, reg het lijn op en weer af. Jy begin een bietjie weg van die lijn af, gaan eers op voor jy afgaan, gaan af, gaan reg het op en weer af. Dieselfde met die D. Maak jou C en dan gaan jy op en af en hy het nou weer lang nek bo. Maak jou C, gaan op en af. Partykeer maak jy die A, as ons op die lijn begin, maak ons die A soos dit. So, en dan gaan hy so en so. Dan maak hy nie heeltemal toe daar nie, en hy het ook die rekke, lekker steelkie daarboven nie. So, dis ook ons het belangrik om hom reg te vorm soos die C.